Hi Silvana, Hallo. Gaan dit? Baie goed, dankie self. Nee, kan nie kla nie. So Silvana, jy was nou op 'n retreat saam met the Sunflower Seeds Project. So ek wil maar net 'n bietjie terugvoering kry van hoe het dit in jou lewe 'n verskil gemaak en is dit iets wat jy glo vir ander vroumense kan help ook? Beslis, kom ek sê wat Zita. Vir my sal ek sê is 'n voorreg, verstaan? 'n Voorreg om deel te hê as 'n jong moeder. Ek leer, God het baie vir my kom dinge bevestig deur hierdie journey en dat ek leer elke dag is die eerste dag. So ek moenie te hard op myself is nie en is belangrik dat ek vir myself moet genoeg liefde gee, want peace is within you en liefde is belangrik, dat jy jouself soveel lief het en dan sal jy genoeg het om selfs liefde uit te oefen na jou neighbors toe. So vir my, ek sal nie ek wil 'n pad loop, my lewensjourney wil ek graag ja, ek wil altyd betrokke is met Jen. Awesome. Maar dankie Silvana, jy's amazing. En so jy sê ons sien jou by die Love Hubs. Yes, indeed. En hoekom is die Love Hubs belangrik? Is belangrik van ons loop ons hand in hand en ons is deel, ons is besig om die woord by die daad te sit. So daar's groei, ons groei in die proses. So elke oomblik is excited en ons wil nie uitmis nie. Awesome. Dankie Silvana. Bye. Plesier, Zita.